is vir my lekker om julle te sien. Dis jammer, ek weet nie wat gaat hier aan nie. Jy staan so ver agter, kan hy ding nie vorentoe skuif. Wil jy agter? Nog 'n bietjie. Nog 'n bietjie? Ja, ons brille is nie so sterk. O, ek ook nie so sterk nie, my broer. Daar is hy. Lyk hy nou vir my? Ek sien jou nou. Jy moet vir my plek los, dat ek hier voor kan kom staan. Nee, ek kan hier kom. Hierso. Jy moet ek jou onderstaan. Hierso. Weet jy wat, ja, ek wou nou sê, die wegraping kon nie plaasgevind het nie, want anders sou ek daar gewees het. So, nee, dit kan definitief nie dit wees nie. Ek dink jy het net 'n leeu of 'n ding hier gekom en 'n bietjie gehaap onder die skrape. Maar ja, hoor die geliefdes, ek wil vir julle net sê, die feit van die saak is, die feit dat ek en jy hier is, het die Here afspraak met ons. Amen. En die feit dat ons vanoggend, en ek wil nou vir julle vanoggend iets sê, ons het hierdie kamera ding het ons bietjie uitgesorteer. Ek dank jou aan Louis vir dit, en die feit van die saak is, ons dienste kan ons nou elke Sondag kan ons uitsaai. Maar dit moet nie mense lui maak om by die huis te sit en te kyk daar van die huis af nie. Julle wat kyk vanoggend, hoor wat ek sê. Ek verstaan daar's omstandighede. Ek verstaan daar's mense wat nie hier kan wees nie. Ek verstaan daar's mense wat in Amerika na ons diens kyk. Ek is so dankbaar daarvoor. Ek is verstaan daar's mense in Australië wat na ons diens kyk. Ek is dankbaar daarvoor. Maar ek wil u aanmoedig, as u hier in Brandfort is, moenie uitmis op die broederskap, fellowship, en wat nou, broederskap. Moenie uitmis op dit nie, want is net anderster. As ons hier by mekaar is, as wanneer jy by die huis is. En in elk geval, by die huis, gaan die buurman se hond jou pla, en die buurman gaan jou pla, en ek weet nie wat als gaan jou pla nie. So, wees asseblief hier, laat dit vir jou lekker is om deel te wees en deel te neem, want dan voel jy ook die beweging van God se gees. So, ja, asseblief. Ok, nou wil ek gou die afkondigings net vandag doen. Ek moet vanoggend se diens nie uitrek nie. En ek moet vir u sê, ek het 'n belangrike boodskap wat ek moet bring, en hy's klein bietjie lank, so ek wil die ander goeders nie te lank maak nie. Ons gaan woensdagoggend is daar bid hier, 10:00 woensdagoggend is daar bid hier. Dan Saterdagoggend 6:30 het ons bid hier. En ons bid hier is daar op die koppie, Saterdagoggend 6:30. Ek moedig die mense aan asseblief. Dit het nou gister het dit gereën, en toe het ons nie gegaan nie. Petrus was baie teleurgesteld, maar Petrus, ons was bitter dankbaar vir die reën wat geval het. Ons dank die Here, dat die Here ons op die oomblik seën met reën, en ons dank die Here daarvoor. So, ons het toe nie gaan bid op die koppie nie as gevolg van reën, maar Saterdag wat kom, asseblief, as dit nie reën nie, is ons daar op ons pos en ons bid daar saam. Dan, Saterdagmiddag wil ons graag 3:00 in die mense weet dit nog nie, en ek het gedog, almal gaan nie wees vanoggend, want ek het vanoggend vir hulle kan sê, maar ek sal maar weer 'n boodskapie uitstuur op die WhatsApp groep. Maar ek weet, daar's mense wat dit nie lees nie. En dis hoekom die skoolhoof video's maak, maar daar's ook nou al mense wat nie meer sy video's kyk nie. So, mense is lui wat sulke goed aanbetref. So dit help ook nie, ek stuur vir julle 'n brief uit nie, want julle gaan ook nie die brief lees nie. Maar, ons het Saterdag het ons 'n gemeente, en ons noem dit nou 'n afsluiting, maar dit is eintlik maar net 'n laaste by mekaar kom op 'n sosiale gebied. Saterdagmiddag 3:00 gaan ons gemeente afsluiting dan. Ek sit afsluiting so in aanhalingstekens. Gaan ons dit hê, en dit gaan, en ons sê dankie vir Linnie vir haar gasvryheid en haar bereidwilligheid, en Fanny, dankie dat ons jou perseel kan gebruik, maar ons is eintlik dankbaar teenoor jou vrou. Ons gaan dit op die plaas hou. So asseblief,
dis lekker oop ruimtes, en kom ons gaan so toe. In elk geval, daar's van julle wat nog nie 'n ordentlike Drakensberger stoet gesien het nie. Daar is 'n ordentlike Drakensberger stoet daar op hulle plaas. So asseblief moenie uitmis op dit nie. Jy moet dit ook gaan kyk. En dan net so tussen ons dames gesê, daar gaan 'n skaapchoppie wees op die huis. Gaan daar 'n skaapchoppie wees. So asseblief. As jy nou wil ietsie daar byvat, soos 'n worsie, bring saam vir jou 'n worsie. Ons gaan reël met dames vir 'n slaaitjie, dan gaan hulle 'n slaai bring en ons gaan sommer net lekker kuier, lekker gesels en dan gaan ons lekker braai en afsluit. Ek sal reël met Siska dat sy pap maak. Daar is 'n versoek dat sy pap maak, so ek sal reël dat sy pap maak. Dan vat ek dit saam. Maar ja, daar sal definitief 'n pap ook wees. Okay. En dan sal ons kyk of daar sous gaan wees. Dit hang af hoeveel dit hang van niks af nie. Ons sal kyk wat die sous is. Okay. So dis Saterdag. Ons wil graag 2:30 van die kerk afry. Nou ek weet die ouens werk in Blommetjiesfontein en ek weet die tyd is nou 'n bietjie 'n ding, maar ons wil graag hier van die kerk af almal saam ry, daar na die plaas toe laat ons sommer net daar is vir mekaar ook. En die kerk se kombi gaan ry, hy is reg, hy gaan ry. So ek sê maar net vir die wat nie met eie vervoer wil ry nie, die kerk se kombi gaan beskikbaar wees. Maar ja, die aard van die saak, dis 'n kombi, dis nie 'n bus nie, dis 'n kombi, so maar hy is beskikbaar, asseblief. Dan ek vra groot asseblief, moenie sê, ag, yes, maar ek voel nog nie lekker deel van die gemeente of wat ook al nie, asseblief, ons soek jou daar, dat ons lekker met mekaar kan kuier. Ja, asseblief. Okay, groot asseblief. So, Saterdag gaan net saam. Dan noem ek dit net, ons beplan op hierdie stadium, die volgende Saterdag daarna, die 29ste, beplan ons die Sondagskoolse afsluiting. Ek noem dit ook net, dat u net bewus is daarvan, ons gaan op die kindergroep gaan ons dit kommunikeer, en ons probeer om ook bietjie iets buite die boks vir hulle te doen, dat dit vir hulle ook lekker is, die Sondagskool afsluiting. Okay, so dit is ons program. Dan het vandag ons verjaarsdag, vandag verjaar Shanice verjaar, ouma Ina, jy moet onthou sy verjaar vandag, jy moet haar geluk wens hoor. Geef haar druk in 'n soen en sê vir haar, sê baie geluk. Davie verjaar Dinsdag, nee, môre. Davie verjaar môre, Petrus, moenie dit vergeet nie. Wel vir Davie en wens hom geluk, sê vir hom baie geluk. Dan die 19de verjaar Corneille Rousseau en dis Woensdag. En ook die van julle wat nog Renay se nommer het, Renay verjaar ook Woensdag, hoor, die 19de. Noem dit net vir julle. Dan die 21ste, Driekie van die Nieuwenhuizen, sy verjaar. En dan Kylen Vanel, Bernice en wat sê nou? Kenneth, dankie. Kenneth, sy dogter, verjaar die 21ste. En ek dink dis vir haar lekker verjaarsdag geskenk, want dan het die hulle klaar eksamen geskryf. So die kinders begin al van donderdag af met vakansie, tot die 15de Januarie toe. So amper 2 maande. Maar die onderwysers moet nog werk, tot die 12de Desember toe. Check julle. Geliefdes, ek het vanoggend het ek 'n paar versoeke wat ek net vir ons gaan voorhou, dat ek eers hier agter die boekie staan asseblief. Kom ons gaan vanoggend dink aan die volgende mense. Rikus het geval donderdag en hy het homself beseer. Hy het nog seer. Dan Linda
seer vanoggend en daar's 'n klompie goeders by hulle huis en in die gesin wat nie lekker is nie. Ons dink aan Linda vanoggend en aan die gesin dat die Here regtig vir hulle sal onderneem. Dan dink ons ook aan Ria se suster, Ria Kasselman se suster, Deedrey Versagie. Ria is juist daar by haar, sy kry nou bestraling op hierdie stadium. Ons dink regtig aan Deedrey vanoggend dat die Here by haar sal stil staan en vir haar sal onderneem tot die volheid van sy genade. Ekskuus, ek het nie vir jou gevra, hoe gaan dit met Doopie nie? Hy is by die huis, maar hoe gaan dit met hom? Pastoor, hy is bietjie beter, maar is nog nie heeltemal gesond. Nog nie gesond nie. Ons dra vir Doopie ook vanoggend weer op aan die Here, dat die Here regtig by hom sal stil staan en vir hom sal onderneem. Ons dra steeds vir Annie Andrews op aan die Here, dat die Here by haar sal stil staan, ook so vir Nel Simon, dat die Here by haar sal stil staan, ook vir Albert van der Sand, en dan ook vir Santi Swanepoel, en dan dra ek vanoggend steeds vir Soys McClintock op aan die Here, dat die Here regtig vir hom sal onderneem en vir hom wysheid en insig gee, met die goed wat hy op hierdie oomblik moet tackle en dat die Here regtig vir hom sal help, dat hy sterk sal staan. Ons dra vanoggend ook weer vir Suzette Kriel op aan die Here, dat die Here ook vir Suzette sal onderneem, en dan ook vir Drini Kutsie, dat die Here ook vir Drini sal bystaan, vir haar ook sal onderneem. En die laaste een is vir ons suster Sally Sling. Dit gaan goed met haar, sy is by die huis. Bianca het haar hande vol om haar ma rustig te hou, want sy wil net maak en breek, maar ons is regtig dankbaar vir die Here, dat die Here met haar was met die operasie, en mag haar herstel volmaak en spoedig wees in die naam van die Here. Dis 'n lang lys versoeke, en weet jy wat, die Here verwag van ons, om ander mense op te dra aan hom. As ons weet van iemand, moet ons hulle opdra aan die Here. Die Here verwag van ons om vir hulle in te tree en vir hulle te bid. Kom ons doen dit met erns. As u van 'n versoek weet wat u wil noem, is u welkom om nou dit te noem. As u dit nie wil noem nie, en u net wil sê, Here, hier is my hart vanoggend, dan kan u u hand opsteek om te sê, Here, hier is my versoek vanoggend. Daardie versoeke is bekend by die Here. As jy vanoggend 'n dankbare hart het, wil jy nie net saam met my sê, dankie Here. Dankie, ons is so dankbaar vir die reën wat geval het, en ek is so dankbaar vir dit waarmee die Here ons seën. Kom ons sluit die oë. Almagtige Here en Hemel Vader, Here, in hierdie oggend is ons dankbaar dat U vir ons seën. Here, dat ons seëninge is eintlik ontelbaar. Dikwels vergeet ons so maklik om dankie te sê. Want Here, daar is soveel keer wat ons alles net van selfsprekend aanvaar. Maar vanoggend wil ek kom en ek wil sê, Abba Vader, uit die diepte van ons harte sê ons vir U dankie. Dankie Here vir U seëninge. Dankie Here dat U elke dag daar is vir ons. Dankie Here dat U ons God bly, of dit met ons goed gaan of sleg gaan. U bly ons, Abba Vader, ons almagtige God, en daarvoor is ons so dankbaar. Vader, in hierdie oggend wil ek ook net kom en ek wil sê, U is ook getrou. Here, ons kry soveel getuienis dat U getrou bly, en mag dit ook so wees, Here, dat ons dit getuig, dat ons vir ander vertel van hoe getrou is ons God. Dat ons dit nie vir onsself sal hou nie, maar dat ons dit sal uitdra aan ander mense. Vader, nou, in hierdie oggend wil ek die vrymoedigheid neem weer 'n keer om by U voete te kom kniel en sê, Vader, elke versoek wat ons vanmôre, elke naam wat ons vanmôre opgenoem het, wat ons genoem het voor U, kom plaas ons nou by U voete neer. Ons vra dat U in elke omstandigheid sal onderneem tot die volheid van die genade. Ag Here, sal U asseblief by elkeen stil staan en vanmôre aanraak soos wat nodig is.
U weet wat elke omstandigheid is. Here, U weet dat daar is, ook in elk geval, mense wat U nie net op 'n fisiese wyse nodig het nie, maar ook op 'n geestelike wyse, ook op sielsvlak U nodig het. Mag dit so wees. Mag U asseblief vir hulle onderneem. Here, U het ook elke hand gesien wat vanmôre opgegaan het. Ek dra elkeen van daardie versoeke nou op aan U. En ek vra, Here, dat U by elkeen sal verstoef en stil staan. Here, gee asseblief, wanneer ons die goeie woord kry van elkeen van hierdie versoeke, dat ons nie sal nalat om vir U dankie te sê, dat ons nie sal nalat om te getuig van dit wat U gedoen het nie. Vader, dis my gebed, dat wanneer ons ook vanmôre hier gaan opstaan om U naam groot te maak, dat ons dit sal doen uit ons harte. Here, dat ons dit sal doen om vanoggend te sê, U is werklik ons lewendige God. U is werklik daardie God wat ons wil verhef. U is werklik daardie God wat ons wil loof, eer en prys, wanneer ons die geleentheid kry. Mag dit so wees vir elkeen in hierdie oggend. Sal U in hierdie oggend, Here, ook hier beweeg, net soos U wil. Nie soos ons wil nie, maar soos U wil, in die naam van Jesus. Amen en amen. Ek het dalk net nagelaat om te sê, weet jy, baie keer is 'n mens maklik om net te vra. Mens vra baie keer goeders, maar 'n mens laat na om vir mense ook dankie te sê. Ek wil net vir een en elkeen sê, baie dankie dat julle deel is van hierdie gemeente. En nie net deel van die gemeente nie, dat julle elkeen doen ietsie, baie keer dink mense, hulle sien nie raak wat ek doen nie. Ek sê baie dankie vir dit wat een en elkeen doen. Ons het groot waardering daarvoor. So baie dankie. Ek gaan nie nooi vanoggend staan saam met my. Ons gaan lekker saam sing en die naam van die Here groot maak. Ek wil ook net sê, op daai noot, Henry, ons is bly jy's hier terug by die span. Ons het jou stem gemis, maar gebruik jou stem tot eer van die Here, sing lekker saam. Dit is vir ons lekker dat jy hier terug is saam met ons, en saam met ons te sing. Ons waardeer jou, Boeta. Kom ons sing lekker. Dankie Susan.
son en maan, die jare sterre wolken, hoe wie dit elke dag so onderhou. Dan moet ek kyk my Heer en my God,
Worship His majesty. Unto Jesus be glory, now praise. Majesty, kingdom, authority, from His throne unto His soul, His wrath and praise. So exalt and crown on high the name of Jesus. Magnify, now glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future. And life is worth living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future. And life is worth living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future. And life is worth living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future. And life is worth living just because He lives. As jy vanoggend van my majesteit sing, dan hoef jy nie te twyfel dat die toekoms voor jou uit lê nie. Wanneer jy vanoggend lof, eer en aanbidding bring aan die koning van die konings,
wanneer jy vanoggend die banier huis om te sê, U word verhef, dan hoef jy nie te vrees oor die toekoms nie. Die Here jou God het die toekoms in sy hande. Die Here jou God sal jou nooit ooit verlaat nie. As jy getrou by hom bly, getrou in hom bly, getrou bly en gehoorsaam bly aan dit wat hy vra, sal hy jou nooit ooit vergewe en begewe nie. Hy sal jou net elke dag vergewe en nie begewe nie. Here, mag ons dit vanoggend, dit wat U vanoggend met ons spreek, dit wat ons vanoggend sing en ons dit dalk nie besef nie, mag ons vanoggend dit opnuut vir U bevestig, Here, en vir U sê, Vader, ons besef dat daar is ook 'n teenprestasie wat ons vir U moet bring. Dan het U 'n belofte vir ons dat U sê, U hou die toekoms in U hande en ons hoef nie te vrees nie. Here, baie keer is ons klein gelowig, sal U ons geloof net versterk asseblief. Here, gee dat ons sal weet, dat ons sal nie swaar kry sonder dat U dit nie toelaat nie. Gee, Here, dat ons vanoggend sal aanhou om die lof en eer aan U toe te sing. Here, dat ons sal aanhou om U te verhef soos wat ons dit nou gesing het. Want dan is U belofte aan ons. Ek hou die toekoms in my hande. Dankie daarvoor, Vader. Amen en amen. Dankie, Here, dat ons weet, U is aan beheer. Amen. Baie dankie, kom ons neem die sitplekke. Wat 'n wonderlike voorreg is dit, om so die naam van die Here groot te maak. Wat 'n wonderlike voorreg is dit, om vir die Here te kan toesing en sê, Majesteit, dat U verhef sal word bo alles. Ek wil vanoggend vinnig net vir u noem, die 30ste November het ons 'n doopdiens. Daar gaan ook 'n doopdiens daarna ook volg, maar asseblief, ek wil graag hê u moet mense nooi die 30ste November, veral daai mense wat gehoor het van die groot doop. Bring hulle asseblief saam. Bring hulle asseblief dat hulle kom leer van wat is die regte ding. Ons praat nie van praat nie van die groot doop nie, maar die Christus gelowige doop. Want dit is waarvan ons praat. Dit is nie 'n groot doop nie. Dit is nie 'n naamgee seremonie nie.
Ek wil graag hê jy moet mense nooi om daardie dag hier te wees, die 30ste November, dit is vir 2 weke van vandag af, dan ons 'n doopdiens en ons sien regtig daarna uit. Tydens daardie geleentheid gaan ons ook 'n inseëning hê. Ja, dit is ons gebruik by die AGS. Ons doop nie kinders nie, ons seën hulle in en ons vertrou hulle toe aan die Here. So tydens daardie geleentheid het ons ook baba wat ons dan ook aan die Here gaan opdra en ons gaan ook die ouers aan die Here opdra. So nooi iemand saam, veral daardie mense wat nuuskierig is, veral daardie mense wat nie weet waaroor dit gaan nie en veral daardie mense wat nie die waarheid ken nie. So asseblief nooi hulle saam. Ek doen 'n beroep op u. Geliefdes, ek vertrou dit gaan goed met die saamleesprogram. As ek reg is, dan is ons nou vandag in Handelinge 8. So julle moet bybly. Julle moet bybly, moenie dat ek met julle raas nie, hoor. Julle gaan nie daarvan hou as ek met julle raas nie. Vra maar vir my kinders, hulle like dit nie as ek met hulle raas nie. Ja, ek is so dankbaar dat ons dit doen en ek wil vir julle sê, ek besef al hoe meer hoe is die Here besig om met ons as gemeente te werk en ons gereed te kry, want jy sal nou sien vanoggend se boodskap pas eintlik heeltemal in die roete wat ons besig is om te stap hier in die gemeente. En jy gaan nou agterkom met vanoggend, maar as jy nou nog glad nie hier was nie en vanoggend is jou heel eerste keer wat jy hier is, dan wil ek nou vir jou sê, moenie bekommerd wees oor die goed wat ek nou noem wat agter is nie. Gebruik dit wat ek vandag, wat die Here vir ons gee, om vorentoe te gaan. Want dit is waarna toe ons op pad is. Ons is op pad vorentoe. God is besig om hierdie gemeente voor te berei vir iets groots. Glo jy dit? Amen. Amen. En dan wil ek nou vir jou sê, die goeie nuus is, jy gaan deel daarvan wees. Dis die goeie nuus. En die slegte nuus is, jy gaan deel daarvan wees. So as dit nou vir jou goed of sleg is, jy gaan deel daarvan wees. Die Here wil hê, jy moet deel wees daarvan. Hoor wat ek hier sê vandag, dit is hoekom ek ook vroeër gesê het, die feit dat jy vanoggend hier is, God het 'n afspraak met my en met jou vanoggend, om vir ons te sê, ons is op pad iewers heen. Ons is op pad iewers heen. Waar is daai iewers? Ek sê nog steeds weer vir u, onthou daardie visie wat die Here vir my gegee het, dat die evangelie vuur vanuit sentraal Suid-Afrika aangesteek word. Maar ons as gemeente moet voorbereid wees om dit te doen. Sê nou maar, jy het vanoggend 300 mense gesit. Jy kan, maar dit gaan bietjie knap wees, maar jy kan 300 mense in hierdie kerk sit. Dan gaan ons bietjie styf sit, maar jy kan. Sê nou maar, jy het vanoggend 300 mense gesit. En sê nou maar, van daai 300 mense was daar vanoggend, ek gaan nie dit oordrewe maak nie, 15 wat hulle hart en lewe vir die Here gee. Dan is my vraag, het ons 15 altaarwerkers wat met hulle kan deel? Hoor jy wat ek sê? So, daar's nou baie ouens wat wil hê, die getalle moet groei, en dit moet goed gaan. Ja, maar God wil hê, ons moet gereed wees, as hierdie goed gebeur. Want, as daar 15 mense uitknie, moet daar 15 altaarwerkers wees om hulle te deel. Jy hoor wat ek sê. Goed. Nou, ek wil u vanoggend so klein interessante dingetjie net vir u noem. En die interessante dingetjie wat ek nou vanoggend vir julle wil noem is, kom
ek vra eers 'n vraag. Kom ek maak dit eers 'n bietjie moeilik. Dit moet aan julle kant ook moeilik wees, nie net aan my kant nie. Kom ek vra gou hierdie vraag. As ek vanoggend vir jou vra, is jy 'n Christen? Wie van julle gaan julle hand opsteek? Almal? Okay. As ek vanoggend vir jou vra, wie is 'n kind van God? Wie gaan jou hand opsteek? Okay. Right, nou. Wat is die verskil tussen 'n Christen en 'n kind van God? Is daar 'n verskil? Ja. Hoekom? Hoekom is daar 'n verskil tussen 'n Christen en 'n kind van God? 'n Christen glo in Christus. Dit's baie. Dis hoekom hulle kan sê, Suid-Afrika is 'n Christen volk. Kaalboom sonder vrugte. 'n Kaalboom sonder vrugte. Yes. Maar hulle glo aan Christus, jy verstaan. Ek glo in Christus en ek glo in 'n algemene kerk, ekskuus. Maar verstaan, ek moet nie, as ek sê ek glo in Christus, dan is dit teoreties van aard. Want weet jy wat? Moslems glo ook in Christus. Maar is Christus hulle persoonlike verlosser en saligmaker? Nee. Maar hulle glo in Christus. Dit maak hulle nie Christene nie. Alright. Hoeveel keer dink julle kom die woord Christen voor net in die Nuwe Testament? Ja, wow, close. Die Nuwe Testament gaan ons nou oor Christus, nee. So hoeveel keer dink julle kom die woord? Vat 'n raai, vat 'n wille raai, enigiemand, gee vir my 'n getal. Wat sê jy, Henry? 0. Henry sê 0, jy was naby. Ek sê 1 keer. 1 keer? Jy is ook naby. Gaan nog so 2 op. 3 keer. 3. Ek het gedog jy wys 3. Toe sien al die tyd die 0 wat jy vir my. Jy moet vir my mooi wys, Henry, so of so. Maar 3 keer. Christen, 3 keer. Hoeveel keer kom kind van God voor in die Nuwe Testament? Check my nou. Wie wil raai? Kan nie so ver tel. Net 7. Net 7 keer. Misschien dit kan nie waar wees nie. Hoor nou hier. Wat is die woord wat voorkom in die Nuwe Testament? Kom ek gee jou leideraad. Hy kom 71 keer voor. Discipel. Wat sê dit vir ons? Van Christen af moet jy kind van God word om wat te wees? 'n disipel te wees. Dis waar ons moet wees. Wat moet 'n disipel doen? Hy volg Jesus. Hoe volg hy Jesus? Deur 'n voorbeeld. Hoe kry ek 'n voorbeeld? Uit die woord van God uit. So, vir die ouens wat gedink het, as ek nou die dag my hart en lewe vir die Here gegee het, dan kan ek daar in die hoekie gaan sit, arms gevou, en ek is nou op my pad hemel toe, los my uit. Nee, aan my bodder nie, ek is op pad hemel toe, ek het my hart en lewe vir die Here gegee. Die feit dat jy nou kind van God is, plaas 'n verantwoordelikheid op jou. Wat is daai verantwoordelikheid? Ek moet 'n disipel wees. Wat sê die Here vir ons? Gaan dan heen, maak disipels van al die nasies en leer hulle en doop hulle. Is dit
Dis 'n opdrag, maar behalwe dat dit 'n opdrag is, dis God se soewereine wil dat ons dit moet doen. So, ek kan nie net daar gaan sit en sê los my uit nie. Nee. Nou, om disipel te wees, gaan ek vanoggend vir jou 10 kernwaardes gee. En daardie 10 kernwaardes wil ek hê, moet jy op die tafels van jou hart gaan skryf. Jy moet dit saam met jou vat, soos wat jy reis, soos wat jy journey, moet jy hierdie 10 kernwaardes van 'n disipel, moet jy saam met jou vat. Jy moet elke dag weet, ek moet 'n disipel wees van Jesus. Hoekom? Ek moet hom volg. Hoekom? Sodat ek lig kan wees. Hoekom? As ek daar op die berg is en my lig skyn, dat die motte kan kom na daardie lig toe. Dis al hoe ons die wêreld disipels gaan maak, is om lig te wees. Hoe gaan ek lig wees? Deur Jesus te leef, deur Jesus te wees vir iemand anders. Jy sien, dit is hoekom, ek wil nou sê, 'n paar jaar terug, was nog steeds mense wat dink, ag, as ek my hart en lewe vir die Here gegee het, dan sit ek kyk, dan sit nou, dis nou dit. Dis nie dit nou net dit nie. Daar's 'n verantwoordelikheid op ons. Ek wil ons moet daarna kyk. Ek gaan nie die skrifgedeeltes lees nie. Ek het die skrifgedeeltes vir u gegee, en daar's 3 plekke waar ek sterretjies gemaak het, want dis lang skrifgedeeltes, so daardie skrifgedeeltes, asseblief, gaan lees dit by die huis. Nou, ek weet, u is besig met die leesprogram, so jy gaan vandag nog Handelinge 8 gaan jy lees, en dan het ek nou vir jou addisionele huiswerk nou gegee. Moenie mismoedig word nie, asseblief. Hierdie is om jou te help, om te groei. Ons gaan nou sien, jy moet groei. So hierdie is om jou te help om te groei. So, moenie probeer om dit vanaand alles te doen nie, want ek kan jou nou sê, dan gaan jy moedeloos begin raak, en dan gaan jy vir my sê, hoor hierso, dis 'n moeilike ding om 'n disipel te wees, man. Jy verwag te veel van my met een slag. Ek wil hê jy moet hierdie week gebruik om regtig hierdeur te gaan werk. Jy gaan sien, ek het geen aantekeninge gemaak by die hoofopskrifte van elke van daardie 10 kernwaardes. Ek het nie aantekeninge gemaak nie. Dit wat ek nou vanoggend vinnig vir u sê, en dit wat jy uit die woord van die Here kry hierdie week, skryf dit daar vir jou by. Dis jou papier daar, jy kan met hom maak wat jy wil, moet net nie 'n zon met hom rol nie asseblief, dis al wat ek vra. Of, as jy dit wil doen, dan moet jy hom net eers deurgewerk het, voor jy die zon met hom rol, hoor julle vir my. So, werk met daardie dokument asseblief, dis die groot ding. Daar is mense wat daarvan hou, dat ek die skrifgedeeltes vir die so, wanneer ons so ding doen, dat ek die skrifgedeeltes gee, so asseblief, maak gebruik daarvan, en gebruik dit tot u voordeel ook. Goed, die eerste kernwaarde, en dit is nou daar by jou ook op die papier, ek is 'n nuwe skepsel in Christus. Wanneer ek my hart en lewe vir die Here gegee het daar iets met my gebeur. Stem jy saam? Ja, daar gebeur iets met my, wanneer ek my hart en lewe vir die Here gee. Onmiddellik is ek 'n nuwe skepsel in Christus. Onmiddellik. Hoe kan jy sê onmiddellik? Want die Here vergewe jou so. Ja, maar jy weet nie wat het ek gedoen nie. Ek het 2 banke beroof, en ek het 'n ou tannie met haar eie handsak oor die kop geslaan. As jy berou het oor dit wat jy gedoen het, vergewe God jou so,
Die Here Jesus hang aan die kruis, daar op Golgotha. Daardie rower sê vir hom, mag ek saam met U in die paradys wees. Hy vergewe hom so, en hy sê vir hom, ja, jy sal saam met my in die paradys wees. Goed, so, daar gebeur onmiddellik iets in ons geestelike lewe word ons nou lewend gemaak. Want voor dit is jy dood. Weet, baie mense sê, 'n kerk is vir siek mense. Hoor hierso, ek wil nou nie lelik wees nie, maar asseblief, 'n kerk is nie 'n plek vir siek mense nie. Ja, ons bid hier vir siekes, dit is so. Maar is nie 'n plek vir siek mense. Wie van julle wat vanmôre hier so sit is sieklik? Nee. Wat ons wel kan wees is, vir daai ouens wat nog nie die Here ontmoet het nie, want onthou nou, hulle is dood. Voordat ek my hart en lewe vir die Here gee, is ek dood. Hoekom is ek dood? Want dit wat die Satan het, maak dood. Dis nie lewe nie. Ek gaan nie die ewige lewe beerwe nie. Maar die oomblik as God my red en ek tot wedergeboorte kom, is ek 'n nuwe skepsel en nou is hy in my. So, eerstens in ons, dan ten tweede deur ons. En dan teen derdens met ons. Nou, as ek 'n slaaf van die sonde is en die Here kon verander my, soos ek nou gesê het, so. Wat gebeur hier binne in my? Ek maak 'n verklaring, Here, ek lê my ou sondige lewe af. En nou as ek daardie verklaring maak, ek lê my ou sondige lewe af, dan is daar soveel, so dikwels ouens wat nog steeds sê, jammer ek sukkel, jammer ek sukkel, jammer ek sukkel met dit, jammer ek sukkel met dat. Wanneer Christus in jou hart kom woon, moet jy dan sê, Here, die liefde wat ek nou vir U het, oorskadu hierdie ander goed. So dit waarmee ek sukkel, moet ek nou kan aflê. Want die liefde vir U is groter as dit. Goed, as ons besef dat ons 'n ander identiteit kry in Christus, dis dan wanneer dit vir jou gaan makliker raak. Dis eenvoudig. Lenny, mag ek vra, wat was jou mooiens van? Nel. Fanny sê nou mooi van gekry toe sy jou getrou het, nee. Baie. Groot verbetering. Groot verbetering. Alexander, nee. En nooi aan Alexander. Toe jy met Fanny trou, toe neem jy nou sy aan, van Dijk. Toe verander jou identiteitsdokument, is ek reg? Ja. En dit het gemaak dat jy 'n nuwe identiteit gekry het. Want nou was jy nie meer Juffrou Nel nie. Jy was nie meer Juffrou Alexander nie. Jy was nou Mevrou van Dijk. Jy was nou Mevrou Kioukie-moor, ag, Koekemoor. Verstaan wat ek sê? Dit is hoekom, wanneer jy Jesus Christus aanneem, verander jou identiteit. Jy kry 'n nuwe ID. Party ouens hou net nie van daai nuwe ID nie. Maar
Maar die Here sê, wanneer ek 'n nuwe werk in jou begin het, sal ek dit volëindig. Right. So daar's ons eerste kernwaarde. Nou, ons tweede kernwaarde is, ek kan niks aan my verlede doen nie. En kom ons wees nou eerlik, daar's ouens wat stouter is as ander ouens. Ek het nou gepraat van 'n ou wat 2 banke beroof het en 'n ou tannie met 'n handsak oor die kop geslaan het. Party ouens beroof net 1 bank. Nee, net grappies. Die feit van die saak is, daar's mense wat sonde het in hulle lewe wat ander mense nie van weet nie. Dis stil. Hoor julle? Ander mense weet nie van hierdie sonde in my lewe nie. Maar dan is daar ouens wat sy pad wat hy geloop het, is redelike verwoesting. Jy weet sommer, dit is 'n stoute kwagga gewees. Party ouens is net stouter as ander. Nou, eerstens, God vergewe, onvoorwaardelik, die stoute ou en die ou wat ook stout is, maar wat ander mense nie kan sien nie. Albei word vergewe. Word albei silwerskoon? Ja, silwerskoon, wanneer jy jou hart en lewe vir die Here gee. Silwerskoon. Tweede ding, wat ek vir jou wil sê is, kan jy jou verlede nou gaan uitwis? Nee, jy kan nie. Maar nou, is daar selfs 'n spreekwoordjie wat sê, let bygones be bygones. Los dit wat in die verlede gebeur het. Stel God belang in jou verlede? Nee. Dit maak nie vir hom saak wat jy aangevang het nie. Wat saak maak is dat jy daardie besluit geneem het om hom te volg. Jy het die keuse uitgeoefen om te volg, dit het jou 'n kind gemaak van God. En nou, jou verlede maak nie vir hom saak nie. Wat vir hom saak maak is jou toekoms. Daarom wil hy hê, jy moet 'n disipel wees en jy moet groei. Ek wil eers by die derde waarheid wil ek net 'n bietjie vas staan voordat ek by groei kom. God is nie kwaad vir my nie. Die wêreld kan dalk kwaad wees vir my, maar God is nie kwaad vir my nie. Weet jy wat wel gebeur is? Dit wat jy uitleef in jou persoon, sê nou maar, jy is 'n positiewe ou. Jy kry ons mense, jy's 'n positive, outgoing person. En dan, dit beïnvloed almal rondom hom ook positief. En dan kry jy hierdie beswaarde kwaggas. Die beswaard, soos, wat sê hy oom van die TV storie? Genis beswaard. Diep beswaard. En weet jy wat? Baie vinnig is die mense wat rondom daardie persoon is net so beswaard, net so negatief. So, wat sê die Here vir jou? Ek plant iets niets binne in jou, sodat jy kan vergeet van jou verlede, sodat jy weet, ek is nie kwaad vir jou nie, maar sodat jy kan uitleef, sodat jy ander mense kan beïnvloed. Mens sien party ouens, die gesindheid waarmee ouens dit doen, weet, jy kry ons partykeer ook hierdie ouens wat hulle noem hulle party animal. Hy's altyd 'n happy-go-lucky kwagga. Dit laat my dink aan, hier's 'n ou wat sing, Robbie Wessels. Ek dink hy's so tipe ou. So 'n happy-go-lucky kwagga. Maar ek het al gewonder, iewerster moet 'n mens 'n bietjie erns maak met hierdie goed. Ja,
die Here verwag nie van my om 'n stroewe gesig op te sit elke dag as ek in die kerk is nie. Nee, inteendeel. God wil hê, ek moet my blydskap kan uitleef. Ek moet dit kan wys. Maar party ouens kies om dit nie te doen nie en om daai suurknol te wees. Maar God verwag ook van my en van jou dat ons, wanneer ons 'n outgoing person is, dat ons dit met verantwoordelikheid gaan doen, want ons moet aanhou om ons lig te laat skyn. Jy sien, ek kan vir jou nou sê, daar is ouens wat, hy is eintlik 'n introvert en hy kry eintlik swaar, maar hy wil hy net ook wys hy kan, so, nou kry hulle, nou kom hy daar by die partytjie, en dan vat hy so vinnig, ek het 'n pel gehad, hy het gesê, 6 warm black labels, dan sê hy daar, dat hy personality het. Moenie, dat hierdie goed vir jou persoonlikheid gee nie. Hoor jy wat ek sê? Jy moet persoonlikheid hê met jou nuwe identiteit wat God vir jou gegee het. Vra ouens om my, kan jy happy-go-lucky wees sonder om 6 warm black labels agter die blad te hê? Ja, ek kan. Kyk hoe borrelig oor van Jesus. Dit is waaroor dit gaan. Goed, kom ons kyk gou 'n bietjie na groei, want ek het nou vir julle gesê ons moet groei. In ons geestelike lewe is dit belangrik om te groei. Hoekom sê ek so? Die lewe is so. Word jy gebore 'n groot mens? Nee, jy word gebore 'n baba. En dan groei jy. Maar as jy gedink het is net mense wat groei. Diere groei ook. Plante en bome groei ook. Kaal boom sonder vrugte. As ek nie die regte insette kry nie, want dis nou die ding. As jy die regte insette kry, dan word jy nie net 'n kaal boom sonder vrugte nie. Jy word 'n lowergroen boom met vrugte. Wat se vrugte? Die regte vrugte. Daardie vrugte van die Gees. Want dit is wat ek nodig het in my lewe, die vrug van die Gees. Kyk. So, in my geestelike lewe moet ek ook groei. Ek kan nie net stagneer nie. Ek kan nie net daardie klein boompie wees nie. Ek moet begin om vrugte te dra. En nou gaan ek soos 'n boom geplant wees by waterstrome, of gaan ek daai boompie in die woestyn wees wat sukkel om net te oorleef? Daarom ons moet groei in Christus. Ek wil my haas. Die grootste oorlogsveld wat ons het is in ons gedagtes. En ongelukkig is dit so, en dan gaan lees bietjie daardie klompie skrifverwysings wat daar is. Want weet jy wat, jou gedagtes is gekoppel aan die geestelike riekeling. Dit is nie gesproke goed, dis nie fisiese werklikhede nie, dit iets upstairs. Hoe dan is gesê, Jan Spies, it's not inside, it's on top. So, nou sê ek vir jou gedagtes maak 90% uit van dit wat jou handeling gaan wees op die uiteinde van die dag. Jou gedagtes bepaal wat gaan jou handeling wees op die uiteinde van die dag. Daarom sê die Here vir ons, trek die volle wapenrusting aan, want julle stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. So, trek die volle wapenrusting aan. Wanneer? Elke oggend. Wanneer? Tydens die 20 minute oefensessie van jou.
Geliefdes, ons moet weet, dit bring my by die volgende een. Ons gedagtes moet ons gevange neem. En ons moet dit onderwerp aan die wil van God. Hoor julle wat ek sê? Ons moet ons gedagtes gevange neem en jy moet dit onderwerp aan die wil van God. Daar is 'n paar interessante verse, asseblief gaan lees hulle. Want weet jy wat, ek wil vir julle sê, baie keer nie, en hier het ons al, en hier sit nou 'n paar juffrouens hier so vanmôre, so by mekaar. Ek weet nie hoekom sit julle so by mekaar nie, julle het om juffrouens, maar check julle almal uit. Nou, vra 'n bietjie vir hierdie juffrouens. Dit wat jy vir 'n kind sê, is waar hy kind gaan word. Dit wat jy vir 'n kind sê, is waar hy kind gaan word. Hoeveel keer het jy al gehoor, 'n ma sê, jy's onmoontlik, ek sal jou vermoor. Wat steek vas in daai kind se kop? Hy's onmoontlik. Dan gaan hy onmoontlik wees. Ek sê hy, kan dogtertjies ook onmoontlik wees. Maar die feit van die saak is, dit is die goed wat vassteek. Waar lê dit? Hier binne, in jou gedagtes. Elke keer as hy kind dink hy aan daardie woorde. Jy's onmoontlik, gaan jou vermoor. Close. Hoor jy wat ek sê? Kyk, so nou moet ons weet, ons moet ons gedagtes vasvang en ons moet dit onderwerp aan die wil van God. As ons dit doen, kan ek nou vir julle sê, gaan jy 'n lewe van oorwinning leef, want jy is God se kind. En dit wat God oor jou spreek, is woorde van lewe en nie verdonis nie. Is lewe wat hy spreek oor jou en van jou en in jou, want jy is 'n kind. Gaan lees 'n bietjie daar, 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5. Om te sien dat 'n mens kan denkwyses kan jy vestig. Maar nou wil ek vir julle sê, wat sluit hierby aan? Dis belangrik dit wat jy leer in die woord van God, om dit te gebruik. So, sien jy wat ek hierdie hele program waarmee ons besig is, waarmee hierdie hele ding waarmee die AGS Brandfort Herlewingsentrum besig is. Ons is in 'n leesprogram. Jy het dit nodig. Jy het die woord van God nodig om vir jou te help, om jou gedagtes te rig, om hulle vas te vang, om hulle onderworpe te maak aan die wil van God. Al hierdie goed skakel by mekaar in op die uiteinde van die dag. Nou kom ons by kernwaarde 7. 7 is die volmaakte getal ook nie. Nou, wonderlik of dit nou per toeval is, dat hierdie kernwaarde 7 is. Hierdie een se naam is vergewe. Mense, ek kan nie genoeg vir julle benadruk hoe belangrik dit is om te vergewe nie. Om vry te spreek. Ek kan nie vir julle dit genoeg sê nie. Vir my, die Here het my op 'n persoonlike reis gehad, waar daar met my goed in my lewe gebeur het, waar dit vir my bitter moeilik was om vry te spreek. Weet jy wat? Die dag toe ek mense vryspreek, toe verander my lewe soos 'n handomkeer. Soos 'n handomkeer het my lewe verander. So, ek wil vir julle sê, jy kan dink, dis maklik vir jou om te sê, dis nie vir my maklik, dit was nie vir my maklik nie. Die feit van die saak is, as God jou vergewe, verwag hy van jou om iemand anders te vergewe. Want hy leer vir ons met die onse Vader. Here, vergewe ons sonde, soos wat ons skuldenaars
Vergewe, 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 vergewe. Spreek vry, spreek vry, spreek vry. Ek kan vir jou nog klomp goeie sê oor dit, maar dis waaroor dit gaan. Nou kom ons by nommer 8. Ons is amper klaar. Jesus het gedien. En die feit dat Jesus gedien het, is die voorbeeld vir ons om te dien. Hoor jy? Hy het gedien. Die Here Jesus sê, ek het nie na hierdie aarde toe gekom, versoek mense nie. Hy het gekom, nie om mense te oordeel nie. Ek het gekom om hulle te dien. As die Here Jesus dit self sê, hoeveel te meer ek en jy? Jy sien, dit is moeilik, want, verlede week, ek wil net vir julle sê, daar was soveel getuienis en terugvoer uit verlede week se boodskap uit verskillende aspekte van die boodskap uit, het daar soveel terugvoer gekom, maar om nou net terug te keer, wil ek vir julle sê, Jesus gaan was sy voete, sy disciples, sy voete, sy disciples sy voete gaan was. Verlede week kom iemand na my toe en sê, ek het in my wildste droom nie gedink dat ek dit sou doen nie. Maar toe God deur sy gees met my praat, toe besef ek, as Jesus dit gedoen het, wie sê ek om dit nie te doen nie? En weet jy eintlik nie, ek is kwaad vir myself, want hierdie week het weer onder my uitgehardloop, maar ek het myself voorgeneem, ek wil ten minste 2 keer in verlede week my vrou se voete gewas het as sy moeg terugkom van die werk af, toe ek self moeg en ek raak in die slaap en ek weet nie wat als nie, maar ek wil net vir jy sê, ja, dit is miskien maklik om jou vrou se voete te was, want jy is mos lief vir haar. Ja, meeste ouens is lief vir hulle vrouens. Dit is dalk net andersom nie so baie waar nie, maar moenie worry nie. Die Here is lief vir julle. Julle sal ook leer om lief te hê. Nee, ek maak net 'n grap. Ek wil u weer 'n keer uitdaag. Dis 'n simpel ding. Dis 'n simpel ding. Hoor nou wat ek vir u sê. As jy iemand se voete was, dan stel jy jouself gelyk aan daardie persoon om te sê, ek is nie beter as jy nie, ek is dieselfde as jy. Dit kom nou by my, sommer nou by my op, Juffrou Alfrina, wat dink jy, wat sal Rasta doen as ek sy voete was? Jy hoor wat ek sê? Die ou daar by skoolwerk, wat sal hy doen as ek sy voete was? Hy gaan dan van sy voete afval as ek dit doen. Maar jy weet wat, miskien verwag die Here dit van my om dit te doen. Want nou toe ek dit sê, toe kom die gedagte by my op. So maybe perhaps is dit iets wat ek moet gaan doen. Nee, ek sê dit verkeerd, nie maybe perhaps nie. Dit is iets wat ek moet gaan doen. Die Here het dit nou op my hart gelê. Dis nogal, ja, al wat ek sê is, as God vir jou sê om dit te doen, as hy die voorbeeld is, doen dit. Hy kwaai buurman wat jy het, gaan was sy voete. Hy kwaai buurvrou wat jy het, gaan was sy voete. O bloed, ek dink, ek sien my prentjies. Wag, liewerste laat die Here vir jou sê, gaan was daai een se voete, asseblief. Moenie om met jou hand dit gesê nie, maar as die Here dit op jou hart lê, so die Here dit nou op my hart gelê het om Rasta se voete te gaan was, dan moet jy dit doen. So I'm warning you, ek sê net vir julle, okay. Kernwaarheid nommer 8 is, God is waarheid. As God sê, ek is,
dan moet ons weet, dit is wie God is. God is die enigste werklike waarheid. Ek het al vir julle vertel en ek kan dit weer vir julle sê. In die Bybel is geskryf deur 40 skrywers oor 3 kontinente, oor 'n tydperk van 1500 jaar. En dan, van Genesis tot in Openbaring, is daar 63.000 kruisverwysings. Hoor julle? So, daar's 'n ateïs, 'n uitgesproke ateïs op Facebook, wat my volg. Hoekom dink julle volg hy my? Want hy weet, wat is die waarheid? Daai man, sê ek nou vir julle, gaan nog sy hart en lewe vir die Here gee, soos jy nie sal glo nie. Hy het elke keer as ek iets post oor die Here dit, of die Here dat, of ek bedoel dit nie lelik nie, asseblief, ek sê dit met groot respek, dan het hy so 'n snotty opmerking, wat hy by my posts sit, nee. Die post wat ek gesit het om te sê, dit is wie God is, oor 'n tydperk van 1500 jaar, 40 skrywers, 3 kontinente, 63.000 kruisverwysings, het hy nie een opmerking gemaak nie. Want hy weet, wat is die waarheid. As iemand jou laat twyfel, neem jou swaard op. Neem jou swaard op en gaan soek die antwoord. Hy gaan daarin wees. Hierdie handleiding, die handleiding van die lewe, is die enigste boek wat die waarheid is. Moet nooit ooit daarin twyfel nie. En nou wil ek kom by die laaste waarde. En ek gee nie om wie jy is nie. Ek gee nie om wie jy is nie. Ek gee nie om hoe diep die gat is waarin jy is nie. Ek gee nie om hoe dik die modder of die slyk is waarin jy rondploeter nie. Ek gee nie om wat jou omstandighede is nie. Ek gee nie om hoeveel geld jy in jou bankrekening het nie. Ek gee nie om hoe min geld jy in jou bankrekening het nie. Ek gee nie om hoe jou bed lyk nie. God het 'n plan met jou lewe. Tannie Rika, verlede week, toe ek aan jou voete was, toe sê die Here vir jou, hy het 'n plan met jou lewe. En toe sê ek vir Tannie, jy dink nou jy's oud en wat nou? God het 'n plan met jou lewe, dis hoekom hy jou leer. Ek haal nou vir Tannie Rika bietjie uit, maar sy is nou die oudste persoon in ons geselskap. En die feit van die saak is, dis hoekom ek dit sê. Ek kan vanoggend julle elkeen by jou naam noem en vir jou sê, die Here het 'n plan met jou lewe. Dan moet jy vanoggend vir my nie sê, nog nie. Hoor wat ek vanoggend vir jou sê. Jy kan dink, wat nou is, daar's nie meer ander goed om te doen nie, ek's nou in my hoekie, ek's op pad hemel toe. God het 'n plan met jou lewe. Glo my net.
Ekskuus, ek gaan nou 'n klomp goed deur my gedagtes op die oomblik, en ek moet hulle nou vasvang. En onderwerp aan God se wil. Mense, jy dink dalk, ek gaan nie vir iemand anders vertel van Jesus nie. Wat sê die Here vanoggend vir jou? Disippelskap is om hom te volg, sodat jy 'n voorbeeld is. Sodat jou voorbeeld die lig laat skyn. En daar het jy klaar 17 preke in 'n moment gedoen. Ek kan 17 keer preek en iemand sal nie tot bekering kom nie, maar as iemand na my lewe kyk en sien hoe my lewe is, kan daar 17 ouens uit een ding uit tot bekering kom. Ek het dit al ook baie gesê, so vergewe my as jy dit nou weer hoor vanoggend. Suska werk in 'n kantoor saam met die baas se vrou. Die baas se vrou is 'n was sy 'n ateïs of net 'n loenaar geweest, maar dit maak nie saak nie. Sy kom op 'n dag na Suska toe, sonder dat Suska eendag nie 'n Bybel of 'n Bybelversie of 'n niks. Kom my vrou na haar toe en sê vir haar, as dit hoe 'n kind van die Here is, dan wil ek ook een wees. Amen. Dit is hoe dit moet wees. Jou lewe moet dit lees, jou lewe moet dit getuig. So, vandag weet ons weet nie, hoe gaan dit met haar nou nie, maar sy dit klein dit, sy dit gesê, dit is hoe dit is. Daar is 10 kernwaardes. Vat dit om 'n disipel te wees, want dit is wat ons moet wees. Ons moet disipel gaan leef, ons moet disipel wees, ons moet dit uitdra. Dis wat God van ons verwag. Nou ja, vanoggend is 'n lang boodskap, ek is jammer daaroor, maar ek glo, al is daar net een waarde vanoggend wat tot jou spreek, en vir jou sê, dit is wat jy moet doen. Ek weet vanoggend het die Here hier vir my 'n opdrag gegee, maar ek wil vir jou sê, al is daar net een van daardie 10 wat tot jou spreek vanoggend, gebruik dit. Gebruik dit om disipel te gaan leef, en disipel te gaan wees. Want soos wat ek hier gesê het, 3 keer Christen, 7 keer kind van God, tussenin 71 keer disipel. Dit is hoe belangrik dit vir die Here is. Gaan wees disipel. Gaan maak disipels van nasies. Ons sal die woord. Almagtige Here en Vader, Here, ek weet vanoggend is hierdie opdrag dalk nie maklik nie. Maar die feit van die saak is, as ons doen dit wat U vir ons leer in die woord, Here, dan gaan dit vir ons makliker raak. Here, want baie keer, Here, is daar, kom ons op 'n plek waar ons begin verskonings leef. En ons het vir elke ding wat U vir ons gee en sê en op ons aandring op, het ons 'n verskoning om dit maklik te maak vir onsself. Maar Here, by U is dit moontlik. En wanneer U vir ons sê, onderwerp jou gedagtes in my wil, sodat ek dit gevange neem, want, soos wat ons vir mekaar sê, Here, 90% van dit wat ek dink, is dit wat uitkom in handeling. Vader, dis my gebed, dat U die naprediker sal wees van hierdie woord. Ek vertrou, Here, dat die geliefdes wat na hierdie woord kyk oor die uitsending,
dat hulle ook hierdeur geraak sal word. Here, dat hulle ook hierdie waardes sal neem. En dis vir my jammer dat ek nie vir hulle die skrifgedeelte saamgee nie, maar Here, ek vertrou dat U hierdie boodskap sal laat uitgaan na die uithoeke van die aarde, sodat ons almal sal gaan om disippels te maak van nasies in die naam van die Here. Amen en amen. Ons gaan opstaan en 'n lekker laaste lied saam sing. Dan wil ek u om die offerandes, of as u God se tiende ook hier het, plaas dit vir ons in die skatkis asseblief. Ja, en dan sien ek u Saterdag, as die Here ons gaan, by ons gemeente afsluiting. So, moenie dit mis nie, asseblief. Moet ook nie 'n verskoning uitdink nie, asseblief. Dink liewerster 'n rede uit hoekom jy wil saamgaan, as om 'n verskoning uit te dink van hoekom jy nie wil saamgaan nie. Groot asseblief. Groot asseblief. Goed. Kom ons gaan opstaan en lekker saam sing. Here ons almagtige God en Vader, in hierdie oggend is ons ook baie dankbaar vir die saad wat gesaai is. Here, dis ons gebed dat U hierdie saad neem en dit vermenigvuldig soos wat dit U wil is. Vader, baie dankie dat ons vanoggend weet dat U vir ons beginsels leer, en dat ons weet hierdie is een van die geestelike beginsels, een van die Bybelse beginsels. Dit wat jy saai, sal jy ook maai. Here, baie dankie dat ons vanoggend weet dat U is 'n waarmaker van die woord, so daarom kan ons vanoggend vir U sê, dankie daarvoor. Dankie ook vir gehoorsaamheid, want dit is ook vir U baie belangrik. Dankie Here, dat ons ook vanoggend weet, dat wanneer U met ons spreek, dan spreek U met ons, om nie net dit vir onsself te hou nie, maar ook te gaan uitdra aan hulle daar buite. Daarom wil ek vanoggend elke een in hierdie vergadering wil ek seën. Die Here seën jou. Die Here seën jou. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou vrede gee. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou genadig wees. Gaan jy net en elke plek waar jy jou voet neersit, gaan eis dit op vir die koninkryk van God. Gaan wees 'n disipel in 'n donker wêreld. Laat jou lig skyn daar waar dit donker is. Laat jou lig ook skyn daar waar dit helder is. Gaan wees 'n disipel vir Jesus Christus in die naam van die Here. Amen en amen. Sy dink sy gaan te min borde, sy wil nou nie daar gechipte borde en gekraakte borde ook uithaal. Saterdag nie.
koppie sonder woorde, dis hy vraag. Lenny vra, julle moet asseblief net julle eetgerei saambring. Of gaan ons maar af, Ek kan nou eetgerei van hier af vat, maar ek dink, dis makliker as elke ou sy eie ene, dan weet jy, daai gechipte bord wat jy uit eet, is jou eie gechipte bord, en jy is hom gewoond, en daai beker wat gechip is, jy is hom ook gewoond, jy weet as jy daai laaste slukkie koffie so vat, dan sit jy jou tong so in daai chip in, en dan lek jy hom so uit. Het julle nie gechipte bekers by julle huis? Moet hulle maar 'n kampstoeltjie saamvat. Moet ons nie As jy 'n kampstoel is, gaan wees, ja. Ja, as jy 'n kampstoeltjie het wat jy wil saamvat, asseblief vat 'n kampstoeltjie saam. Dit sal net lekker so wees. 50 stoele van hierdie op die plaas. nee, maar hulle weer En geweet. dat hulle eie stoele bring, sal nie. Ja, nou breek julle van die stoele, vat julle eie stoele asseblief. Hulle is nou weer by die